Baie dankie dat julle ouens hier so is 'n voorreg. Dis vir my en ek dink vir Callie ook eintlik 'n hoogtepunt. Nie om na onsself te luister nie, om julle te sien, want dis ook iets wat van 'n laagtepunt voor ons hier uitkom, want ons knoop ons vas met ons eie topics. Ek het hierdie onderwerp uitgedink en nou vat dit jou tyd om op 'n rigting te kry. Wat maak jy nou daarmee? Jou dilemma is jou geleentheid. Daai ding wat vir jou swaar is, presies daai ding is in jou guns. Ou kan nie dink dat daai ding wat jou so verpes vir jou goed is nie. Ou kyk so na ander ouens en dink ek so maklik my dilemma met syne ruil. Want hierdie een kan nie vir my goed wees nie. Hierdie een is pynlik, is destruktief, is afbreekend. Maar ek praat presies van daai ding. Die Here is in alles. Hy is in alles. Verstaan dit nie mooi nie, maar dis hoe dit is. As ek nou hierso sou vra vir julle, en ek gaan dit nie vra nie. Is nie in 'n kerk wat ouens jy steek hande op aan die sonnes wat jy gedoen het. Nee, ek gaan nie dit vra nie. As ek dit sou vra, wie is hierso wat vanmôre nie 'n swaar ding het nie, dan ek wonder hoeveel hande sou opgegaan het. Maar miskien is jy op 'n sterk punt en jy dink, wie ek kan nou regtig nie aan iets dink nie. Maar miskien sê jy dan steeds nie jou hand opgesteek het nie, want dit kan baie vinnig verander. Ek gaan stap so 'n week of 2 terug, een middag, en ek sien 2 Alsatians staan, pragtige groot honde, en ek ken die eienaar van die honde. Maar die ou wat by hulle staan is nie daai ou nie. So, ek loop so 'n bietjie met 'n vraagteken na die ou toe. Ek wil vir hom uitvra, hoekom loop hy met hierdie ou se honde, en toe is dit daai ou. En ek moes tot voor hom kom om te weet dis hy. Want hy is gediagnoseer met kolonkanker en hy is gedaan. Ek kon nie glo dat in 'n paar maande se tyd hierdie ou so verander het nie. En ek stap terug van hom af op pad huis toe en ek loop 'n ander ou raak en hy en sy vrou stop om my te groet en hulle klim met die kar uit en hulle sê vir my, weet ek van so en so? Nee, ek weet nie, hy is gediagnoseer met leukemia. En nou praat ek gereed met die ou en lê in die hospitaal op 'n weke. En dit het so verander. Sy vrou sê vir my, hulle het 'n gesprek gehad 'n tydjie terug. En sy sê vir hom, sy is verbaas oor sy energie. Hy is in die 60's, hy pak alles aan en daar verander dit. So die lewe kan vinnig verander. Hier's 'n boer wat vir my 'n WhatsApp stuur. Hy sê vir my, hy verkoop sy perskes vir R15 'n boksie en hy sien dit in die winkel vir R65. Hy wonder waar die ander R50 heen gaan. Dis gaan na die middelman toe. Jy hoor van die middelman. Wie is daai ou? En hy sê vir my, maar hy moet die goed plant, hy moet die grond koop, hy moet dit in die bokse sit, hy moet dit by die markte kry. En dan is daar kere wat boere kla dat reën te min, en dan klaar hulle dat reën te veel. Van die jaar is die mielieoes so groot dat hulle nie graanseiers genoeg het nie, maar nou is die pryse sleg. En die boere sê, ons weet nie, ek dink dit is beter as daar min mielies is en hoë pryse as wat daar te veel mielies is en laer pryse. Want dit kos baie om die goed te stroop. Altyd 'n probleem, nee. Niks is maklik nie. Maar dit is hoe dit is. Dit is goed vir jou hierdie swaar ding, presies daai ding, en ek is seker hier's nou ouens wat dink, ja, so waar. Hierdie ding kan nie wees nie, maar dit is hy. Is goed vir jou. Want in die afwesigheid van daai ding word ons arrogant, en dit is die gevaarlike ding. Kyk, arrogansie is 'n lekker ding. As jy die kruin ry, is dit 'n baie lekker ding. Maar is 'n baie gevaarlike ding, en daarom sê Jakobus 4 vers 6, God weerstaan, resist. God resist.
Resist is vir my bietjie sterker as weerstaan. Die hoogmoedige, maar aan die nederige gee en genade. So dis nodig as ons arrogansie afgebreek word. Dis dan 'n lekker ding as jou ego gestreel word. Mense, maar dit is pynlik as hy afgebreek word. Dis dan net mooi niks lekker en ons kan nog 'n eksepsie neem as ons bietjie op ons plek sit. En daar's niks wat ons arrogansie so afbreek as wat ons goeders op ons pad teekom wat onseker, waarvan die uitkoms onseker is. Dit kan lewensgevaarlik wees of dit kan ons besittings wat tog vir ons so kosbaar is in gedrang bring en ons weet nie hoe gaan ons deur hierdie ding kom nie. Dan raak ons dan vinnig baie nederig. En rykdom is 'n valse gerusheid. Ek praat was hier by die BizNews konferensie en ek praat daar met 'n ou, is een van die rykste manne in die land. We staan ons in gesels en ons praat oor hierdie ding, maar ek sien hy's nie heeltemal op dieselfde bladsy nie en hy sê vir my. Hy sê ja, maar geld maak dan van baie deure oop. Ons praat oor die onsekerheid van hierdie goed. Hy sê geld maak dit dan baie gemaklik. En ek dink, dit is 'n gevaarlike stelling om te maak, want jy kan baie daarmee uitrig, en jy kan ook baie vernietiging veroorsaak, ook aan jouself. Dit is 'n baie gevaarlike ding, en daarom waarsku die Here ons aanhoudend oor rykdom. Die gerusheid wat ons kry van welvaart. En welvaart, daar rykdom is nie net geld nie. Party ons baie geld, baie ons is baie slim. Baie wys. Gevaarlike ding. Spreuke 11 sê wie op die rykdom vertrou, die sal val. Sjoe, so asof dit is seker, dit sal verkeerd loop. Wow, kan dit wees? En dan sou ons dink, man, ek hoor wat hy sê, maar ek gaan my kanse vat. Ek dink, ek gaan my kans vat. Spreuke 23 sê, jy moet nie jou te veel afsloof vir rykdom nie. Want, sê dit, jy het nog skaars die rykdom gesmaak op, dis weg, dit kry vlerke en vlieg die lug in soos 'n arend. Geef jou 'n bietjie perspektief. En dis nodig dat ons hierdie perspektief kry. Dat ons herinner word daaraan dat hierdie goed is onseker. En as die woord sê, jy sal val as hierdie ding jou hou vas op jou kry, dan sal jy val. En as ons Jesus kyk, ons is almal redelike goed wat hier so is. Ons is almal soos ons hier so sit, val ons waarskynlik in die top 2%. So ek praat van julle almal, nee, julle moet sommer dadelik sleg voel as ek hieroor praat, want jy dink jy kry swaar, jy kry nie swaar nie. Ek sal vir jou ander ouens volgende keer dalk saambring op pad hier, so kan ek hulle oplaai vir jou, wys jou lyk dit as jy swaar kry. Die skrywer van Psalm 119 en ek lees daaroor, sê hulle weet nie wie Psalm 119 geskryf nie, dit kan een persoon wees en dit kan dalk meer persone wees. Dit kan Dawid wees, dit kan Daniel wees. Daar's potensieel 'n paar ouens wat Psalm 119 geskryf het. Nou ek het dit nie uitgedink nie, ek lees dit. Hy sê, daai ou sê dit gaan goed. Dit is goed dat ek verdruk word, sodat ek u insettinge sou leer. So die skrywer kyk terug na sy lewe en hy sê, daai ding wat vir my swaar was, soos wat daai ding van jou nou vir jou swaar is. Maar soos ek julle nou kyk, dit is net ek wat swaar kry, julle kyk nou baie gemaklik vir my. Daai ding, nou ek lyk ook seker nie of ek swaar kry nie, ek steek dit goed weg. Ja, jy sê, ek kry nie aan mekaar swaar nie, ek kry soms swaar. En julle sal nie verstaan hoekom sou ek nou swaar kry nie. En so sal ons nie mekaar swaar kry verstaan nie. Maar as jy terugkyk op jou lewe, gaan daai ding die hoogtepunt van jou lewe wees. Die dag wat jy jou Ferrari, as jy eendag met die Vader sit en gesels, en ek weet nie of jy die so geleentheid gaan kry en of jy daaroor die moeite doen, so ons wil praat nie.
En hy sê, wat is die hoogtepunt van jou lewe? Sal jy waarskynlik terugverwys na daai tyd. En as jy sê die laagtepunt, dan sal jy vir hom sê, dis die tyd hoe ek my Ferrari uitgetrek het. Dit was 'n laagtepunt. Ek het gedink dis 'n hoogtepunt. Dit was die begin van my laagste punt. So, al het jy baie geld, moenie vir jou Ferrari koop nie. Psalm 19 sê, hierdie ou skryf nou, hy sê, wat is die goed waarvan hy praat? En hy praat aanhoudend van die tipe van goed. Vermeteles het met my gespot. Ekskuus, ek het dit klein geskryf, ek moet mooi kyk. Hy praat van sy smader. Hoe gaan ek hom antwoord? Die strikke van die goddelose het my omring. Voordat ek verdruk was, het ek gedwaal. Sê hy, maar nou onderhou ek die woord. Hulle vervolg my sonder oorsaak, en ek dink dit was reël. Mense, hierdie ou net in 'n vervolgingswaan gelei. Dit is nie so nie. As dit Dawid was, hy moes vir sy lewe vlug, 'n groot deel van sy lewe. Die goddelose lê en wag vir my om my om te bring. Die goddelose het vir my 'n vangnet gestel. Benoudheid en angs het my getref. Dis die goed wat jy op jou laagtepunt ook beleef. En hier wil ek wees, besigheid, gesondheid, en 'n klomp ander goed wat baie oorspronklik is. Jy kan nie dink dat daai ding jou tref nie, jy kan dit nie uitdink nie. So mense wil tog nie die pad van die ryk dwaas volg nie, want hierdie ou, Jesus praat met 'n groep mense, en hier steek sommer 'n ou sy hand op, hy sê, meester, wil jy tog vir my broer sê, dat hy sy erfporsie met my moet deel? Jy weet, die hele dag gedink, jy praat met 'n groep ouens, en jy dink jy het nou 'n hoofvlakse ding gelewer, en hier kom 'n vrou hier later, en sê, meneer, weet jy wat maak ek met my huisbediende? En jy dink, gits, ek het 'n uur spandeer, om 'n paar fundamentele goed te deel, en nou kom die tannie, en dan praat sy dit met my. So, die Jesus praat met koningskruisgoed, en hierdie ou sê, meester, my broer wil nie sy erfporsie met my deel nie, maar die is buite orde, maar, en Jesus sê, pas op vir die hebsug. Pas op vir die hebsug. Want niemand se lewe bestaan uit die oorvloed van sy besittings nie. Hebsug, dis daai drang om meer te kry, let jy baie om, jy het nooit genoeg nie. Dit is eintlik die uiterste vorm van armoede. Besef jy dat daai ryk ou, dis nou soos ons, het net nooit genoeg nie. Hy is meer bekommerd oor sy lewe en hoe waar hy gaan eindig as die ou wat langs die straat sit met niks. Dis eintlik die uiterste vorm van armoede. En hy sê, Jesus vertel die gelykenis, hy sê, 'n ryk man het grond gehad en het goed gedra. Dis soos 'n goeie boer, plaas. Een van die ouens wat ons sal sê, ja, hierdie ou weet hoe om te boer, nee. En dit gaan niet oor boere, dit gaan oor almal van ons. En wat sal ek doen, sal hy sê, wat sal ek met my oes doen? Die goed is te groot. Wat sal ek doen? Ek sal my skure afbreek en groter bou. Toe ek groot geword het, is die tyd wat boere, ek is 'n plaaskind, skure afgebreek het en groter is gebou. Massa skure, massa boerdery het plaasgevind terwyl ek 'n seun met die huis van my pa was. Het ons van trekkers met die voorwiele wat so groot is, gegaan na die voorwiele wat so groot is. Onthou julle dit? Ken jy daai storie? Die voorwiele is nou so groot soos ons agterwiele was, toe ek klein was. En wat sal ek doen dan? Ek sal my ombreek en daai stiere gaan sit, en dan sal ek 'n stoor bou, wat, as jy so verbyder in die pad, dat sommer my trekkers kan tel, want ek wil nou nie baie trekkers sê, niemand weet dit. Ek meen, so kom ons bou dit so naby die groot pad. En dan sal ek vir my siel sê, siel, jy het baie goed gedoen, jy het baie weggesit, neem rus, eet, drink en wees versadig. En dit is waarvoor ons almal werk. Ons werk sodat ons kan aftree op so ouderdom, en dan wil ek gaan sit en my vrou verpes, en my kinders kyk vir my erfporsie en dink, hoe lank gaan papi nog? En ek het nou ook gedink, hierdie ding wat hulle sê by jou dood, hulle celebrate sy lewe. Dit is nie so nie. Ons gaan regtig 'n party hou, want ons celebrate sy lewe. Dis 'n leuen, hulle is bly is dood. Julle glo dit nie. Dit is 'n feit. As 'n ou mens oud is,
En hy gaan dood en hy het geld. Is daar niks wat 'n groter lekker begrafnis kan. So as jy dink dit is so, jou kinders is bly, hulle is inderdaad bly, maar en toe sê die Here vir hom, jou dwaas, in hierdie nag sal jou siel van jou wegneem, en wat jy gereed gemaak het, wie sin sal dit wees? So sal dit wees met hom wat baie goed vergader het, maar nie ryk is in die Here nie. Nou, wil ek net vir jou sê, jy dink, ja, maar ek wil goed vir my kinders nalat. Dis die slegste ding wat jy vir jou kinders kan nalat. Is 'n lot geld. Jy dink, jy doen hom 'n guns, jy doen hom nie 'n guns nie. So wie sin sal dit wees? Sjoe, nou wat gaan ek met my geld maak? Ek weet nie. Jy kan dink, ja, maar ek kan daarom welvarend wees, en ek kan ryk wees ook in die Here. Jy kan, maar die Here sê, dis baie moeilik, want dis makliker vir 'n kameel om deur die oog van 'n naald te gaan, as vir 'n ryk man om in die koninkryk in te gaan. Wow. Hierdie goed wat jy vandag jou so afsloof voor, is 'n probleem. Wel, ek praat eintlik net met myself, jy moet nou nie dink, as ek nou hierdie goeders doen, ek het tyd gedink om julle uit te trap nie. Ek trap my eintlik self uit. En daarom, Moses om by sinvolheid uit te kom in sy lewe, by die plek waar die Here hom kon gebruik, moes hy arrogant groot geword in die huis van Farao, sterk jong man, sort 'n ding uit, maak 'n ou dood, vlug vir sy lewe, gaan bly in die woestyn vir 40 jaar, verloor alle ambisie. Na 40 jaar het hy geen ambisie gehad. En toe roep die Here hom. Josef was ook seker 'n laatlammetjie, wie se paas baie lief vir hom. Sy broer sort hom toe uit, gooi hom in 'n put, verkoop hom as 'n slaaf. Hy is weg, dis einde van Josef. En op 'n kol land hy in die tronk, en op sy laagtepunt roep die Here hom vir hoër orde. So ook Daniel, hy land in 'n leeukuil. Ek dink nie hy het gedink hierdie is 'n experience wat ek notas van moet vat, want hy gaan nog skryf hieroor. Nee, hy het gewees ouer. Dis ouer. En toe roep die Here hom vir hoër goeders. Dit is goed dat jy verdruk word. Dit is jou pad na sinvolheid toe. Ag, dit louter vreugde, my broeders, sê Paulus, dis Jakobus wat hierdie sê. Wanneer julle in allerhande beproewinge val, want die beproefdheid van julle geloof bewerk lydsaamheid. Geduld, vasbyt. En dan skryf Paulus in Korintiërs oor die doring in sy vlees. Hy sê, dit is 'n engel van Satan wat hom met die vuis slaan, en hy sê, ek het die Here 3 maal gevra om dit van my weg te neem, maar hy het vir my gesê, my genade is vir jou genoeg, want my krag word in swakheid volbring. Baie liewer sal ek dus in my swakhede roem, sodat die krag van Christus in my kan werk. Ek kry amper 'n knop in my keel. Hy sê, dat die krag van Christus, hy gebruik die woord woon, dat die krag van Christus in my kan woon. So die Here sê, Paulus, ek moet ontslaa raak van alles wat jou so kantig sterk maak, dwaasheid. Ek gaan van dit ontslaa raak. En dan gaan ek in jou woon, en dan eers word jy diensbaar. Jesaja 57 sê, want so sê die Here, die hoë en verhewene wat in die ewigheid woon. Ek woon in die hoogte, in die heilige plek, en in die verbryselde en nederige van hart, van gees, om te laat herlewe die gees van die nederige, en te laat herlewe die hart van die verbryselde. Wat sê ek hierso? Daai ding wat jy dink jou verpes, wat bietjie van jou vreugde, bietjie van die lekker steel. Dit is lekker om net lekker te wees. Bekommernisloos. Alles vooruit mooi verpak. En dan is jy nog gesond ook. En jy is nie te dom nie. Dis baie lekker, maar nou kom maar goed wat hierdie goed stok in die wiel steek. En daarom sê Paulus, het ek 'n behaag in swakhede, mishandelinge, node, vervolginge, benoudhede, om Christus wil, want as ek swak is, dan is ek sterk. En as hy sê, ek het behaag in hierdie goed, dan beteken dit sekerlik nie, hy sê, yes, dis nou lekker nie. Ek dink, terwyl hy so brul sê, Here, baie dankie hiervoor. Dit is so pynlik, maar dis reg.
As julle skrywer van Hebreërs sê, as julle tugtiging verdra, behandel God julle as seuns. Want watter seun is daar waar die vader nie tugtig? Dis 'n goeie ding. Daai pyn van jou, it's a good thing. Wat is dit ook al? Whatever it is. Tot my pel wat in 'n hospitaalbed lê, vriend, en hy weet nie of hy daar gaan uitkom nie. Hy sê, maar dit kan tog nie goed wees nie. Wel, dis wat dit is. Dis die pakkie wat hy het. Ek weet nie wat die Here daarmee doen nie. Van die ligte verdrukking, sê Paulus ook, wat vir 'n oomblik is, bewerk vir ons 'n alles oortreffende ewige gewig van heerlikheid, want ons let nie op die sigbare dinge nie, maar op die onsigbare. Want die sigbare is tydelik, maar die onsigbare is ewig. Is ewig, ekskuus. Daai ding wat jy dra, daai ding wat nie lekker is nie, is 'n goeie ding. Callie. Goeiemôre, as ek nou nog nie gegroet het nie. Ek het die begeerte om net weer te sê dat ek dink die waarde van hierdie oggend lê baie keer in die tussengesprek. Met ander woorde, die gesprek hierna sommer waar ons sit of ergens die week op 'n plek en dan kom van hierdie gedagtes weer ter sprake, is dit nie? So dit lê in die dialoog, dit lê in die gesprek rondom betekenis, diepere betekenis, die sin van die lewe. En dis hoe ons jare terug met hierdie geleentheid eintlik maar begin het. Dit wil vir my lyk asof daar twee verwyte is wat jy in jou lewe kan hê. En albei te doen met aksie. In die een geval het jy aksie geneem, maar jy het die verkeerde goed gedoen. Jy het droog gemaak en jy het verwy daaroor. Dis die een baan. Die ander scenario is dat jy nie aksie geneem het nie, maar jy weet jy moes of jy kon. En in alle waarskynlikheid nie iets gedoen nie of nie aksie geneem nie omdat jy gewoon net onseker was of bang of net nie toegerus gevoel het om in daai spasie in te beweeg nie. En daar is die twee scenario's vir enigeen van ons. Dit wil tog vir my klink en lyk asof die ou se grootste verwyte gaan wees omdat jy nie die geleentheid gevat het nie of gegryp het nie. Want hy was daar. En vir baie goeie redes wat jy kan verduidelik, jy kan dit rasionaliseer, kan jy of jouself uit dit uitpraat of jy kan vir my verduidelik hoekom jy dit nie gedoen het nie. Net omdat jy gewoon bang en onseker was, net omdat die odds teen jou was, die dilemma van hier is moontlikhede, twee moontlikhede, teenoorstaande proposisies, en jy moes kies, maar jy het nie, want dit is onseker en dit is moeilik, is dit nie? So dis 'n bietjie van ons dilemma, en ek dink dis hoe Gerard by hierdie tema ook uitgekom het. Die twee groot konsepte is aan die een kant dilemma en dan geleentheid, opportunity. Iets oor geleentheid. So vanuit die Latyn, oor in die Frans, oor in Engels in die 14de eeu, die woord geleentheid, vandag in Afrikaans. En wat dit letterlik beteken het in die Latyn, op portum veniens, is dat jy gaan na die hawe toe. Jy gaan met jou boot, jou skuit, dink nou baie honderde jare terug, gaan jy na die hawe toe. En dan wag jy vir die gunstige wind. Jy het nie daai kragtige masjiene wat ons vandag in ons bote het nie. Jy wag vir die gunstige wind. En wanneer die wind kom, dan moet jy hom vat. En dan moet jy die seile span. En dan moet jy die seile laat sak. En so kom jy stadig die hawe in. Maar wat dit eintlik beteken, is dat daar oomblikke is, splitsekonde oomblikke, waar jy moet besluit, is hierdie 'n goeie tyd, waar jy moet besluit, dit is nou, waar jy gaan na dit toe wat oënskynlik lewensgevaarlik is, of moeilik is, of nie maklik is nie. En dit is waar die woord of die konsep, geleentheid, opportunity, vandaan kom.
En as Paulus daaroor skryf, Efesiërs 5, en hy sê, moenie jou tyd mors nie, horlosietyd, kronos tyd, maar gryp elke geleentheid, kairos oomblik. Dan bedoel hy presies dit, en dit is dat binne in die tyd wat loop, kom hierdie geleenthede in die lewe by ons verby. Binne in jou lewe moet jy op 'n dag kies om met daai boot in die hawe in te gaan, en dan moet jy oortuig wees dat dit die regte ding is. En jy moet weet, dit gaan nie maklik wees nie. Jy moet weet, dit is moeilik, want dit is presies net wat dit is. En dit vat my na die woord dilemma toe. Dis 'n moeilike keuse, is dit nie? Wanneer om te speel, wanneer om te vat, wanneer om te los. Daar's niks maklik daaraan nie, want beide opsies is of ewe sleg, of vandag sou ons kon sê dalk ewe goed. So terloops, as jy vanuit die etiek hieroor dink, dan is dit nie net keuses wat jy elke dag maak tussen reg en verkeerd nie. As dit maar so eenvoudig was. Jy maak elke dag keuses ook tussen verkeerd en verkeerd. Beide is verkeerd, maar jy moet speel. Of jy maak keuses tussen reg en reg. Dis goeie goed, maar jy moet kies, en dis letterlik wat dilemma sou kon impliseer. In sy oorsprong was dit nie, soos ons vandag die woord gebruik, dilemma, amper enige situasie is 'n dilemma nie, dis hoe ons vandag praat. So die woord het aanbeweeg vanuit die Grieks na die Latyn, na Engels, na Afrikaans. Die woord het 'n wyeer betekenis vandag. Amper alles is vir ons 'n dilemma, is dit nie? Maar in sy oorsprong was dit twee teenoorstaande voorstellings. Die de van die woord in die Grieks, die de is twee, en die lemma beteken letterlik twee moontlikhede, twee opponerende goed. Maar hulle is nie noodwendig goed nie. Hulle is moeilik. En jy moet kies. Miskien is dit 'n manier om hieroor te dink toe Moses, net iets wat ek gisterand aangedink het, en kan daar na Moses verwys. Die dilemma van die volk Israel wat vasgevang is onder die tirannie van 'n farao, waar hulle slawe is en hulle word letterlik onderdruk, is dit nie? So, hulle is onderdruk aan die een kant. Aan die ander kant, as hulle sou gaan, waarheen gaan hulle? Hulle gaan woestyn toe. En in die woestyn is dit moeilik, en op die einde bly hulle daar 40 jaar, en op die einde gaan omtrent almal van hulle dood met enkele uitsondering. Dit is 'n dilemma. En dis letterlik die oorsprong, ook as jy wil, van die woord en of die keuses wat ons elke dag maak rondom 'n dilemma. As jy weer eens bietjie filosofies daaroor dink, dan sou 'n morele keuse wat jy maak, 'n etiese keuse wat jy maak, sou beteken dat jy iets moet prys gee aan die ander kant, en daar's 'n wen aan die ander kant, en dis letterlik wat die woord dilemma ook beteken. As jy hierdie twee konsepte dan nou kombineer in ons tema, dan beteken dit dat binne in die dilemma's wat ons elke dag beleef, en vandag is dit ons nou baie meer algemeen, is daar ook die geleenthede. Wat beteken dit? Beteken daar's 'n geleentheid vir groei, daar's 'n geleentheid vir aanbeweeg, daar's 'n geleentheid om iets nuuts oop te breek, daar's 'n geleentheid om te innoveer, daar's 'n geleentheid moontlik vir positiewe verandering. Daar kan iets goeds hier uitkom, is dit nie? Selfs uit siekte en uit dood kan daar die goeie kom, of die mooi, hoe hartseer ook al. En jy moet jou oë oopmaak vir die geleentheid op jou lewensreis, want dit kom nie net wanneer dit afdraande is nie. Dit kom nie, of dit kom dalk juis nie, wanneer dit lekker is nie. Dit kom wanneer dit taai is, dit kom wanneer dit opdraande is, dit kom wanneer dit moeilik is. Daar is die geleentheid, daar is die opportunity. Miskien ken julle die storie van Benaya. Ek klim jare terug op 'n vliegtuig Amerika toe, ek wil iets gaan leer oor hierdie wêreld, dog ek. Daai tyd, ek nie geweet waarmee in te gaan nie, ek gaan soontoe en ek sit in 'n plek en ek luister na 'n spreker met die naam van Mark Batterson. Hy het toe net 'n boek geskryf, In a Pit with a Lion, binne in 'n put, is 'n reservoir, 'n put, with a lion on a snowy day. Dis nou die titel van sy boek. En Batterson praat die dag oor Benaya, en ek hoor vir eers keer in my lewe van Benaya.
Wie was Benaja? Benaja was die ou wat toe Dawid iemand moes aanstel in sy koninkryk en hy gaan deur die CV's. En sy HR manager het vir hom al die moontlike kandidate aangedra van wie hy kon aanstel as die hoof van sy sekuriteit en hy moet nou iemand kies wat goed genoeg is vir die job. Toe kom die CV van Benaja by hom verby en op daai CV staan daar net 3 goed. 1, hy is die een wat die groot Egiptenaar met sy eie spies doodgemaak het. 2, hy is die een wat die 2 beste soldate van Moab doodgemaak het. En 3, hy is die een wat braaf genoeg was om eendag in 'n put te spring en 'n leeu dood te maak. Dis Benaja. En ek skat Dawid, dit word nie vir ons gesê nie. Het na alle waarskynlikheid hierna gekyk en gesê, wow. Miskien het hierdie ou iets in hom wat baie van ons nie het nie, en dit is om binne in die chaos, binne in die krisis, binne in die moeilik, ook die geleentheid te sien, om iets te laat gebeur wat dalk goed is, of nie. En hy stel hom aan. Hy was nie die beste nie, sê die storielyn, maar hy was goed. Jy hoef nie die beste te wees nie, maar jy moet goed raak. Ek het baie hieroor gedink oor Benaja, en ek het al gewonder, wat is dit wat sal maak dat jy dink, jy kan dit maak teen 'n leeu in die put? Wetende, dit word nie vir ons beskryf, die omstandighede nie. Was dit 'n ou leeu, was dit, ek sal nie weet nie. Maar dit was 'n leeu. En in daai oomblik is my aanvoeling, as jy leeu's ken, en jy's goed daar, het jy 'n kans, dis al wat ek weet. Ek het toevallig in my besigheid, seker omtrent 300 keer, met gaste soos julle na wilde leeu's toe gestap. So ek verstaan so 'n bietjie van leeu. En dit is moontlik. En ons kan. Maar net as jy weet. Want as jy nie weet nie, sal jy die verkeerde ding doen. Jy sal jou rug draai, jy sal miskien hardloop. En jy gaan seer kry. Maar dan is daar hy wat weet, dat ek kan. En dit het niks te doen met hoe braaf jy in die eerste plek is nie. Dit het alles te doen met hoe vaardig jy is. Dit het alles te doen met jou ingesteldheid. Dit het alles te doen met hoe jy dink oor hierdie situasie, hoe jy dink oor hierdie probleem of uitdaging wat jy het. Ons kan baie beter wees met lewe as wat ons is, as ons net 'n paar eenvoudige goed beter doen. So Kali, wat sal dit wees, hierdie goed wat ons moet doen? Ek dink, en ek mag dalk iets sê wat ek onlangs ook gesê het, want ons het ander temas gehad, baie naby aan hierdie tema. Maar ek dink jy moet baie meer toelaat vir oomblikke van refleksie, waar jy kan leer in gesprek oor die betekenis van lewe, betekenis van ervaring, betekenis van goed wat gebeur het. Jy moet 'n student word van lewe, en hoe om te gaan met hierdie wêreld, en hoe om te gaan met die leeu's van hierdie wêreld, want hulle is daar. En jy moet goed raak met leeu's as dit is wat jy wil doen. As jy nie goed is nie, kan jy nie speel nie. Jy gaan nie die geleentheid kan uitbuit en dit kry om vir jou te werk nie. So dit sou my nommer 1 wees. Laat toe vir baie meer kritiese denke. Soek die wysheid in gesprek en in die deel van insig met mekaar. Dis wat hierdie geleentheid ook besonders maak. Ons skep daai geleentheid, ek en Gerard sommer net. Daar's geen ander agenda hier nie. Ons kry ouens om so 'n bietjie te dink oor hierdie reis en so 'n bietjie dieper daaroor te dink. Vra. Jy weet nie alles nie, jy is nie alles nie, jy is nie so goed as wat jy dink nie. Leer deur te vra. Sokrates 101. Sokrates was goed, die filosoof, omdat Sokrates verstaan het dat die waarde of die betekenis of die sin daarin om te vra. As jy nie weet nie, vra. En ons, en veral in ons kultuur, het nie daarmee groot geword nie. Ons weet alles. So slim soos 'n kasape. En wat ek volgens vir jou probeer sê,
Klim van jou troontjie af en vra, vat inset. Gaan sit om 'n vuur en luister na die wysheid en die insig ook van ander. Leer wat dit beteken om te kan innoveer, omdat jy bereid is om te luister en omdat jy bereid is om ook nuwe inset te vat en nuwe goed te leer. Speel met moontlikheid, speel met alternatiewe. Moenie bang wees vir die leeu nie. As jy lank genoeg leeu praat, gaan jy net soos Benaja die leeu kan bestuur. Jy gaan die leeu kan aanvat. Jy gaan die leeu kan stop. 'n paar keer in my lewe dit al gedoen. Alles is moontlik. Ek praat nou nie van makleeu's nie, ek praat nou van wilde leeu's. Nommer 3, makleeu's is gevaarlik. Doen die waarskynlike. Doen wat reg is. Jy weet wat is reg. Intuïtief en meer nog as jy die gees van God in jou het, weet jy wat is die regte ding om te doen. Doen dit. Speel in die spasie van dit waarvan jy oortuig is. As die regte ding, die beter ding, die goeie ding. Bly daar. As iets werk, word daardie ervaring die leerervaring van nuwe wysheid, nuwe insig. En oor tyd heen sal jy die mens word wie jy bedoel was om te wees, omdat jy bereid is om te doen dit wat reg is, dit wat bedoel was vir jou as mens. Goed was bedoel om te werk op hierdie planeet, van die begin af. Goed was bedoel om beter te wees. Verhoudings is bedoel om te werk. Dis nie bedoel om nie te werk nie. Maar dis harde werk, is dit nie. Dis die hardste werk, is dit nie. En daarom moet ek en jy bereid wees om vorige punt inset te vat en om wys te raak met dit en om te gaan met dit. En dit vra vir aksie. Dit vra jy moet iets doen. Doen die regte goed. En die laaste een miskien, volg maar net 'n positiewe ingesteldheid. Geloof, hoop, liefde. Iemand vra eendag vir my, so Callie, wat is hoop? Ek sê, ek dink is 'n gesindheid. En ek dink dit het te doen met jou ingesteldheid. En ek dink dit het te doen met 'n stuk positiwiteit. Waar alles negatief is en alles is oënskynlike gemors en alles is 'n gesukkel. Om net met 'n positiewe ingesteldheid na hierdie lewe te kyk en vorentoe te beer. Nie omdat dit maklik is nie. Met ander woorde, laat toe dat jou geloof ook die onsekerheid van die tye waarin ons leef omvou. Want as jy daai ingesteldheid het, nie die sekerheid omvou nie, die onsekerheid. Hoor my weer. Geloof is om die onsekerheid te omvou, nie sekerheid nie. Bitter min dinge is seker. Maar vanuit my geloof vat ek dit wat onseker is, dit wat grys is, dit wat my bang maak, en ek omvou dit, en ek beer vorentoe, positief, met die regte ingesteldheid. Ek stel myself oop om te leer, om slimmer te word, om wyser te word. Ek word die mens wat ek bedoel was om te wees. Ek trap die spoor van een wat lewe, en die volheid van lewe ervaar. En ek trap 'n spoor, sodat ander mense ook my eie kinders in my eie spoor wil trap. Hoekom? Want hulle raak opgewonde oor die spoor wat hulle sien. Kan ons so oor hierdie lewe dink, of het ons daai ding heeltemal verloor? So pateties, is dit nie? As jy egter bang is, gaan jy nie die geleentheid vat nie. So sit jou vrees neer. Dit kom nie van God af nie. Die vrees wat jy het, of ek het, kom nie van God af nie. Romeine 8, is geen twyfel, dat jy nie in vrees behoort te leef. Jy is nie goed daar nie. Jy gaan nêrens heen nie. Selfs met angs. Angs is dieselfde. Angs is die goed agter jou, en vrees is die goed voor jou. Al twee daai. So 'n afsluiting gister, dink ek so vir 'n oomblik by myself. Ek dink oor sommer net hierdie land, die dilemma wat ons in is, wat gebeur wêreldwyd, en 2026 gaan 'n taai jaar wees, dink ek. Taaier as 2025, vermoed ek. So ons moet sterk wees. En ek sê vir myself, wat se opsies het ek, en daar kom twee goed in my kop op. Die een is beklei.
Beklei net vir wat jy wil hê. Beklei vir wat reg is, beklei vir die goeie goed. Beklei, dis wat die wêreld doen, almal beklei. Fight jou fight. Maar saam met dit kom emosie en saam met die emosie kom daar 'n enorme klomp risiko en 'n klomp negativiteit wat nie noodwendig gaan werk nie. Maar dit bly 'n opsie, is dit nie? Dis my dilemma. Die ander kant van daai muntstuk is bestuur. Bestuur jouself, bestuur die land uit hierdie gemors uit. Maar saam met dit kom daar ook 'n emosie, maar dis nie moontlik nie. Daar's nie vertroue nie, daar's nie kundigheid nie, daar's nie vaardigheid nie. Hierdie gaan nie werk nie. En daar is ons dilemma, is dit nie? Aan die een kant voel jy wil beklei vir iets, aan die ander kant wens jy dat iemand groot genoeg kan verbykom sodat ons die plek bestuur, beter bestuur. Effektief raak. Die mees fenominale potensiële land in hierdie wêreld sou ek sê. En dan hierdie patetiese gesukkel. Daar's my dilemma, nie joune, nie myne. Ek soek uitkoms. En al wat ek tussen die lyne vir julle sê, as ek nie 'n positiewe ingesteldheid behou nie, sal ek in sak en as gaan sit en net opgee. Maar ek kan nie. Ek moet vanuit die regte ingesteldheid aanhou speel met moontlikhede. Ek moet myself en my gemoed oopmaak vir alternatiewe. Ek moet nie bang wees vir dit wat onseker en grys en my negatief maak nie. Ek moet positief bly en ek moet op Portovinians, ek moet wag vir die wind, ek moet kyk vir die wind en in split sekondes gaan die oomblik daar wees en dan moet ek speel, dan moet ek vorentoe gaan. Dis die beginsel. En ek dink dis maar wat ek en Gerard vanoggend maar net op verskillende maniere vir julle wou sê. Is moenie moet opgee nie. Ons die begin van 'n nuwe jaar, einde van die jaar, nuwe jaar. Rook maar hierdie gedagtes ook vanoggend in jou pyp. Want voor jy weet is die nuwe jaar hier en dan wil jy weer met nuwe krag vorentoe beer, is dit nie? Regte ingesteldheid, lekker positief. So baie dankie vir julle hier wees, baie dankie vir julle tyd. En sterkte vir die dag en die week. Ek dink ons sal nog een geleentheid hierdie jaar probeer inpas vir November en dan is dit ons laaste een vir November. So, die ontbyt seker op pad. Selde dat ek en Gerard die ontbyt wen. Ek dink ons het 'n dilemma. Ek is nie seker of daar 'n ontbyt is nie. So nou vra dit vir 'n baie positiewe ingesteldheid rondom die ontbyt. Jy geniet die ontbyt, ry veilig, pas jouself op en baie dankie vir nog 'n geleentheid soos hierdie. Sterkte.